Môre julle, baie welkom by vanoggend se program. Jy luister na Lisel van Sail hierso by Tussen Koffie en Genade. So vanoggend gaan ons verder gesels oor hoe om jou grondgebied in te vat. En hoe om dan dit te keer dat die vyand verder van ons kom steel. Ons is besig om te praat oor die wapenrusting en die verskillende wapens wat ons nodig het om suksesvol teen die vyand op te staan. Ons het laasweek nou al die borsharnas behandel, waar ons gepraat het oor jy moet die borswapen aantrek om jou hart te beskerm en hoe belangrik is dit wat jy ronddra in jou hart, maar ook om in integriteit te wandel. So ons is nou by Efesiërs 6 vers 14 en ek gaan net gou vir ons lees waar ons nou is en dan gaan ons so vinnige breek vat. So ons is nou hierso Efesiërs 6 vers 14 wat sê: staan dan vas, jou lende met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan. Ekskuus julle, dis die geregtigheid aan. Vandag gaan ons 'n bietjie praat hoe om God te dien met jou hele hart. God kyk na die motief van jou hart, want daaruit vloei die lewe. So God toets ons harte en daarom moet ons harte beskerm en vasmaak waarin ons glo. Net God se gees kan ons harte genees en lei na opregtheid en reinheid. Kom ons vat so vinnige breek en dan gaan ons 'n bietjie praat van God kyk na die manier hoe ons wandel en hoe is dit dat ons in geregtigheid moet wandel. Ek is nou weer terug. Welkom terug julle. Ons praat vanoggend 'n bietjie oor jou borsharnas en hoe om in integriteit en geregtigheid te wandel. En ons lees uit die stuk uit Efesiërs 6 vers 14. Nou, soos ek al voorheen genoem het, Psalm 18 korreleer perfek wat in Efesiërs 6 aangaan. En kom ons gaan kyk 'n bietjie. Wat staan in Psalm 18? So ons gaan 'n hele gedeelte saam lees uit Psalm 18 uit en ek wil begin by vers 20. Ek gaan vir ons weer in die Amplify lees, want dit verduidelik dit vir my hierdie integriteit so goed. So kom ons lees bietjie saam Psalm 18 vanaf vers 20. The Lord rewards me according to my righteousness, my conscience, integrity, and sincerity with him. According to the cleanness of my hands has he recompensed me. Dan vers 21 sê vir ons, for I have kept the way of the Lord and have not wickedly departed from my God. Hierso is Dawid nog so opreg in sy hart. En jy kan hoor hoe hy in integriteit wandel. En hy verduidelik dit ook baie goed vir ons. Hier is geen kompromie nie. En hy maak geen verskonings nie. Hy sê nie soos, weet jy wat, o Here, ek is eintlik 'n mens, maar U aanvaar my nes ek is. Of hy sê ook nie, Here, ek het maar klein sondetjies in my lewe en ag ek weet U sien dit oor nie. Nee, hy sê ek lewe skoon voor U. Hy kies om skoon te lewe en hy kies om integriteit te lewe. As ons verder lees in vers 22 gaan hy aan en hy sê, for all his ordinance were before me, and I put not away statutes from me. So dit gee al klaar vir ons weer eens daai antwoord van hy is in die woord. Hy lees die woord van God. Hy maak dit deel van sy wese en wie hy is en wie sy karakter is. As ons aanlees van vers 23 af, of 18 vers 23 sê dit vir ons, I was upright before him and blameless with him, even on God to keep myself free from sin and guilt. So hy doen moeite om nie sonde te doen nie en om weg te kom van sonde. So dis letterlik 'n aksie. Dis 'n keuse wat hy maak in sy hart. Dit is nie van, o jene, soos ek nou gesê het, baie keer het mense hierdie attitude van, weet jy wat, ek is nou maar net mens. Ek het nou maar net 'n ongelukkige foutjie gedoen. Alles wat ons doen, sê en dink,
kom uit die hart uit. En dit is intensie. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons hierdie konsep moet besef. Want wie jy dink in jou hart, dit is wie jy gaan word. Psalm 18 vers 24, as ons verder lees, sê hy net weer, Therefore has the Lord recompensed me according to my righteousness, my uprightness and right standing with him, according to the cleanness of my hands in his sight. So die Here kyk na ons harte. Hy kyk wat is die motief in jou hart. Want dit beaam, jou motief in jou hart, dit beaam wie jy werklik is en wat jy werklik glo. So, dit sê dan, jy praat nie net nie, maar jy doen ook. Jy sê, Here, ek wil U dien, ek gaan U dien, en jy doen dit. Jy lewe 'n skoon lewe. Jy kies om intentioneel in geregtigheid te wandel. En dan kom God se beloftes. Die groot ding is, baie mense dink hulle kan lewe net soos wat hulle lewe. Hulle lewe maar net soos die wêreld, as ons dit nou so kan noem. En dan dink hulle God se beloftes moet nog steeds vir hulle geld. Maar God se beloftes geld vir die wat in integriteit en geregtigheid wandel. En dit lees ons oor en oor in die Bybel. Nou as ons aangaan vanaf vers 25 sê dit, With a kind and mercy he will show himself kind and mercy. With the upright man he will show himself upright. With the pure he will show himself pure. And with the perverse he will show himself contrary. For you deliver an afflicted and humble person, but will bring down those with haughty looks. Weereens sê dit vir ons, wat gaan in die hart aan? Wat is dit wat in daai persoon se hart lê? Want as daar trots in jou hart lê, as daar ongeregtigheid in jou hart lê, as daar jaloesie, selfsug, enige iets wat nie deel is van God se vrug in jou hart lê nie, dan gaan die Here nie noodwendig vir jou gee wat jou hartsbegeerte is nie, want hy gee vir die regverdige. En in vandag se lewe is daar soveel mispersepsies oor hierdie konsep. Jy hoor ook mense sal sê, weet jy wat, die Here aanvaar jou nes jy is. Nou daai hele sê ding is waar, maar in konteks. Die Here aanvaar jou nes jy is, as jy in ware, kan ek sê, repentance kom, en in ware berou vir dit wat jy gedoen het, en jy sê, Here, ek is jammer, ek het hierdie en hierdie en hierdie gedoen, vergewe my, dan sal die Here jou aanvaar, nes jy is. Maar hy aanvaar nie dat jy net, nou lewe ek maar net soos wat ek wil, ek is vry, ek kan doen net wat ek wil, jy jok vir mense, jy doen mense in, julle daai is nie integriteit, of om in geregtigheid te wandel nie. Kom ons kyk net weer verder in Nehemia. Ek het vir julle ook laasweek genoem, elke keer as ons praat oor 'n spesifieke wapen, gaan ons kyk na Psalm 18, dan gaan ons kyk na Nehemia. Nou as jy lees in hoofstuk 5, nou hierdie was vir my nog 'n baie interessante gebeurtenis wat hier gebeur het. So die Jode was onderdruk en hulle was in slawerny, en ander nasies het basies oor hulle geregeer. En toe hulle nou begin hierdie muur bou en hulle begin nou al weer opstaan en hulle wil weer hulle eie ding doen, toe sien jy dat hulle eie Joodse leiers, hulle is so erg tax dat hulle eintlik nie kan staande bly nie. So dis buitensporig het hulle ekstra tax op hulle eie mense gesit, dat hulle soveel moet betaal en hierdie arme mense is klaar arm en nou wil die leiers nog meer van hulle steel eintlik. So Nehemia gaan spreek toe die leiers aan. Nou as ons lees in Nehemia 5 vers 9, en dit gaan dit sommer gou vir ons lees. Verder het ek gesê, dit is nie goed wat julle doen nie. Moet julle nie in die vrees van ons God wandel, ter wille van die smat van die heidene, ons vyande nie.
Nou hier kom hy en hy bring 'n baie belangrike kenmerk of beginsel ten vore en hy sê, moet ons nie in die vrees van ons God wandel nie. Nou daai moet jy sommer onderstreep in jou Bybel, want ons gaan nou 'n bietjie praat van die vrees van die Here. So hy praat hierso nie van dit of dat nie, hy sê, hoekom het julle nie die vrees van die Here nie? Hoekom? Want die vrees van die Here in jou lewe gaan jou help om in geregtigheid te wandel. En dan gaan jy nie meer wil doen wat jy gedoen het nie. Dan wil jy God se wil volg en nie meer selfsugtig wees en net doen wat jy doen en ander mense indoen nie, want jy het nou letterlik 'n vrees vir God. So hoe selfsugtig kan mens nou eintlik wees om jou eie mense in te doen en dan nog is dit arme mense. Jy steel van arme mense. Ek dink dit is seker daar's 'n spesiale plek in die hel vir mense wat van arme mense steel. En dit is ook vir die Here verskriklik belangrik dat ons na mense moet mense moet kyk, veral mense wat swaar kry. Maar gelukkig luister hierdie leiers vir Nehemia. En hulle sê ook die volgende, en nou gaan dit vir ons lees vanaf vers, dis nou Nehemia 5, vanaf vers 12 tot 13. Daarop sê hulle, ons sal dit teruggee en niks van hulle vorder nie. Ons sal net so handel soos u gesê het. En ek het die priesters geroep en hulle laat sweer om volgens hierdie woord te handel. Ook het ek my boesem uitgeskit en gesê, mag God so elke man uitskit wat hierdie woorde nie bevestig nie, uit sy huis en uit sy besittings, en mag hy so uitgeskit en leeg wees. Toe sê die hele vergadering, amen, en hulle het die Here geprys, en die volk het volgens hierdie woorde gewandel. Die beginsels wat ook hier uitkom, is dat as jy nie in regverdigheid gaan wandel nie, dan doen jy nie net ander mense te na nie, jy doen jouself te na. En dit is hoekom dit so belangrik is om in integriteit en opregtheid te wandel en dit wat die Here van ons verwag om te wees. Here, weet julle wat, net die Here wil hê ons moet net weer op 'n plek kom waar ons opreg is, waar ons nie meer doekies omdraai nie, waar ons sê, Here, ek wil my hart weer op 'n plek kry, dat ek weet, ek wandel in die vrees van die Here, dat ek opreg wandel, dat ek die regte ding wil doen, nie net uit myself uit nie, maar omdat ek dit wil doen, want ek wil U dien. En dit is waaroor ons nou verder gaan gesels. Ons gaan net gou-gou 'n breek vat, en dan gaan ons 'n bietjie gesels oor om God te dien met jou hele hart. Welkom terug julle, ons gesels 'n bietjie vanoggend oor die borswapen van geregtigheid. En ons het laasweek gepraat om jou hart te beskerm en nou praat ons oor om die Here te dien met jou hele hart. Nou kom ons lees 'n bietjie in Deuteronomium 6 vers 5 en ons ken hierdie skrif baie goed, maar hoor net hoe amazing is die. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Hier noem hulle 3 elemente. Geen wonder die vyand val ons spesifiek op hierdie gebiedens aan. As jy kyk na jou hart. So hulle sê jy moet lief wees vir die Here uit jou hele hart. So hy val ons aan met teleurstellings en emosionele wanbalans. Dadelik, dit is waar een van die battlefields is, kan ek sê, is op jou hart. Dan sê hy met jou hele siel. Hoekom? Want dit is presies waar die vyand ons aanval met verkeerde gedagtes en verkeerde besluite wat ons neem. En dis nie net die vyand nie, jy kies self om die regte of verkeerde te doen. En dan val hy ons aan op ons liggame met siektes en ook om ons krag te steel. Nou as ons net bietjie verder gaan lees in Deuteronomium 28,
dan lees ons daar, en ek gaan dit nie nou lees nie, want ek dink ons ken dit verskriklik goed, van voorspoedig sal jy wees in die veld, en waar jy gaan, en jou mandjies gaan oorloop, en alles, wanneer jy in die regverdigheid wandel, en jy doen wat die Here sê jy moet doen. Maar die wat nie die Here se weë wandel nie, en in intentionele sonde wandel, en dit wil justify, hulle vervloek hulle self. Dit lees ons in Deuteronomium 28. Ons ken dit almal. Maar nou kan jy sê, nee, maar dis Ou Testament. Ons is nie meer in die Ou Testament nie. Nou hoor bietjie wat sê Jesus in die Nuwe Testament. Kom ons lees Matteus 22 en ek gaan vers 37 en 38 vir ons lees. En Jesus antwoord hom: jy moet die Here God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En weer eens sit Jesus hierdie ding vir ons in konteks om jou te beskerm sodat die vyand nie kan kom steel, slag en verwoes, soos ons lees in Johannes 10 nie. Dit is hier waar jy die regte ding wil doen, want jy wil in verhouding met God die Vader wandel. So uit die beginsel vloei al die ander beginsels. Die is die fondasie van oorwinningslewe in Jesus Christus, is om eerstens in jou hart vas te maak: Here, ek het U lief in alles. Ek gaan met totale oorgawe en ek's uitverkoop vir die Here. Oral waar ek is, by my huis, by my vriende, by my werk, by my kerk, oral is ek uitverkoop. Jy lewe nie in kompartemente en in boksies. By die kerk is ek nou hoogheilig en nou ewe skielik sit ek mooi stil en ek luister en ek is vriendelik met almal, maar dan klim ek aan hy kar, dan skree ek op my vrou en ek raas met my kinders en ek is ongeskik met die mense om my. Nee, oral waar ek is ek dan uitverkoop vir die Here. Kom ons lees 'n bietjie wat sê Spreuke 13 vers 13. Whoever despises the word and counsel of God brings destruction upon himself. But he who reverently fears and respects the commandments of God is rewarded. En hier praat hy weer eens van daai vrees van die Here. Want uit vrees vir die Here gaan jy die regte ding wil doen. So God kyk na daai motief van jou hart. As ons ook lees in 1 Samuel 16 vers 7. Nou hier is dit waar Samuel nou vir Dawid moet salf as koning. Maar nou is al die boeties daar, behalwe Dawid. En die Here sê vir Samuel, but the Lord said to Samuel, look not on his appearance, or at the height of his stature, for I have rejected him. Nou praat hy nou van die ander wat hy nou rejected het, nie? Nou sê hy, for the Lord sees not as man sees, for God looks on the, not at the outward appearance, but the Lord looks on the heart. So die Here kyk van binne na buite. En mense kyk natuurlik weer anderste. Ons as mense kyk na die uiterlike. Ons kyk hoe jy lyk, wat jy ry, waar werk jy, waar bly jy. En eintlik sê hierdie nie eintlik enige iets oor 'n mens nie. Dis eintlik baie oppervlakkig. Want ons mis die hele ware karakter van iemand. Want wie jy werklik is wie jy in jou hart is. En Spreuke 16 vers 2 sê die vir ons ook, en hy sê, all the ways of a man are pure in his own eyes, but the Lord weighs the spirit. Dan sê hy, the thoughts and intents of the heart. Nou baie keer dan praat ons van, maar ek het net 'n goeie intensies gehad. Ek doen dit uit goeie intensies. Julle as ons bietjie gaan kyk, baie keer doen ons 'n ding. En dan dink ons doen dit, want dit is nou goeie intensies. Maar as jy regtig gaan kyk, dan is dit ten koste van iemand, of om iemand anders te na te kom. Wanneer jy 'n intensie het, en jy neem nie iemand anders in ag nie, is dit selfsugtig.
Soos byvoorbeeld, jy dink nou, jou vriendin sê nou vir, weet jy wat vriendin, ek is nou op pad, ek moet nou gou-gou vir my 'n mat gaan koop. Ek wil 'n mat koop vir my sitkamer. Nou jou vriendin het 'n sekere idee en sy wil sekere iets miskien, daar's dalk 'n spesifieke mat wat sy wil hê en sy weet wat sy wil hê in haar sitkamer. Dis nou hierdie spesifieke mat. Nou kom jy en jy dink, sy gaan dink ek is so oulik wanneer ek vir haar 'n mat koop en kyk, ek het baie goeie styl. Ek weet presies wat gaan pas in haar sitkamer. En jy gaan koop sommer vir haar mat en dis nie eers 'n goedkoop mat nie, dis hier so 'n mat is om 'n 10.000 rand se persiese mat wat jy nou vir jou vriendin koop. Hier kom jy met die mat daaraan. Dis dalk glad nie haar styl nie, dit pas nie by haar kleurskema nie. Dit is glad die eers wat, nou sê jy, maar luister, ek het 'n goeie intensie gehad. My intensies was, ek wou iets goed doen vir my vriendin, maar wat was regtig die intensie? Die intensie is, jy het gesê, sy gaan dink jy's oulik, so jy wou guns gekry het. Die intensie was, ek weet beter. So op die ou ende was dit nie goeie intensies nie, want jy het daar nie in ag geneem nie. En verstaan julle dan hoe vinnig 'n mens se hart dan iets kan verdraai en dit laat goed lyk, maar dit is nie eintlik goed nie. So God kyk na wie jy werklik is in jou hart. Want mense kan maklik iets voorgee wat hulle nie is nie, maar jou hart gee jou weg. So kom ons kom weer terug na woorde wat Jesus gespreek het en ek wil weer vir ons lees in Matteus 5 en ek lees vir ons vers 27 en 28. Julle het gehoor dat aan die mens van die ou tyd gesê is, jy mag nie egbreek nie. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg het. So hier wil Jesus sê, voor jy oorgaan in aksie, lê dit al in jou hart. So jou hart gee jou weg. Jou ware motiewe van jou hart gee jou weg. En weer eens is dit dan hierso wat ons moet vra, Here, dien ek U regtig met my hele hart? Of is dit laat ek dink ek het goeie intensies, maar dis absoluut uit selfsug. Dis absoluut 'n verdraaiing, soos byvoorbeeld nou wat Jesus noem van die egbreek. Nou hierdie man het dalk nog nie geact, of hy het nog nie in aksie oorgegaan oor dit wat in sy hart lê om egbreek te pleeg nie, maar hy het dit net gedink in sy hart. Niemand anders het dit gesien nie. Niemand anders weet eers daarvan nie. Behalwe as hy dit nou gaan sê en hy gaan oor in aksie en hy begin dalk nou die vrou te chaaf. Dan gaan dit mos nou meer, dan gaan hy homself weggee. Maar die Here sien al klaar wat in hierdie man se hart aangaan. Julle, en dit is hoekom dit so belangrik is, soos ons genoem het, is beskerm wat jy toelaat in jou hart. Wat is die intensies in jou hart? Staan jy regtig in integriteit en wandel jy in geregtigheid? Of is daar sekere goed wat jy toegelaat het, wat ons gejustify het, omdat ons gemaklik geraak het met sonde in ons lewe? So ons gaan net so vinnige preek vat en dan gaan ons 'n bietjie praat oor God wat ons harte toets en hoe belangrik is dit, laat hy moet toets, wat is dit wat in ons harte aangaan? Ek is nou weer terug. Welkom terug julle. Ons praat nou oor die kondisie van jou hart. En nou gaan ons 'n bietjie gesels oor God wat ons harte toets. In vandag se lewe is daar soveel valshede. Ons weet naderhand nie eers meer wat is waar en wat is vals met hierdie AI. Jy moet elke nou en dan moet jy mooi luister. Is hierdie liedjie nou ge-AI of is dit nou regtig 'n ou wat dit sing? Is hierdie prentjie waar of is dit vals? Jou hart gee jou weg. En dit sê werklik wie jy is en wie God vir jou is en waarin jy glo. En dit is hoekom dit so belangrik is dat God ons harte moet toets. Nou in Jeremia 17 vers 10 is daar die mooiste skrif en ek lees dit vir ons in die Amplify wat sê:
I, the Lord, search the mind. I try the heart, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. Nou die groot ding is ook in die Nuwe Testament sê dit ook, die Here sê, I will not be mocked, whatever you sow, you will reap. So, jou vrug gaan bepaal of jy geseënd gaan wees of nie. Jou vrug kom uit jou hart uit en dit is wat ons laasweek gepraat het, die hele ding van jou vrug. So jou vrug van jou hart gee jou weg. So God gee vir ons volgens jou hart se vrugte. En weer eens, as jy nie van daai vrugte hou nie, gaan kyk bietjie, wat is die saad wat gesaai is, wat veroorsaak dat mens hierdie vrotvrugte voortbring. Soms verloor ons juis ons grondgebied, want ons hart se vrugte is ongesond. Maar dit is ook hoe ons grondgebied weer kan terugvat, deur om ons harte skoon te was. En dit sê ook vir ons in Psalm 7, en ek gaan vir ons vers 9 en 10 lees. Oh, let the wickedness of the wicked come to an end, but establish the uncompromisingly righteous, those upright and in harmony with you. For you, who tries the heart and emotions and thinking powers, are a righteous God. My defense and shield depend on God, who save the upright in heart. So God toets ons harte, en dan red hy die wie se harte opreg is en skoon is voor hom. En hy sê ook, hy toets die hart, die emosies en dit wat jy dink. Wat nogal interessant is, want wat ons ook gesê het, onthou dit is waar hierdie oorlogsveld is, van die wapenrusting, dit gaan oor jou hart en jou gedagtes. Nou Psalm 26 vers 1 en 2 sê vir ons, Vindicate me, O Lord, for I have walked in my integrity. En hierso sê hy, Here, ek is opreg, ek loop in integriteit, so veg saam met my. Nou, obvious is dit seker nou sy vyande wat hy nou hier oor praat. En hy sê, I have trusted in, lean on, and relied on the Lord without wavering, and I shall not slide. En dan sê hy, Examine me, O Lord, and prove me, test my heart and my mind. Nou is jy so braaf om vanoggend te vra, Here, toets my hart. Kyk of daar enige iets is wat wegkruip wat nie van U af is nie. Here, kom toets elke deeltjie in my hart en kyk of ek in opregtheid wandel en dat ek doen wat U wil hê ek moet doen. Want wanneer jy in integriteit en opregtheid wandel, loop jy in die lig. En dan sal God jou seën. En dit is hoe ons vrykom van die houvas van die vyand en wat hy ons mee wil vasvang. Jy moet vandag besluit in jou hart, wat wil jy graag saam met jou dra? Jy moet besluit, wat gaan jy laat gaan en wat gaan jy uitroei in jou lewe? Wat jy gaan, soos onvergewensgesindheid of bitterheid of woede wat jy in jou hart dra teenoor iemand wat jou ingedoen het, of gaan jy laat gaan? En dit is wat ons moet sê, Here, ek gaan dit vasmaak. Ek gaan dit vasmaak in my hart. Nou, daar's 'n skrif in die Bybel en hy sê, set your mind. En dan is daar ook 'n skrif wat sê, set your heart. Ek gaan dit nou vir ons lees. So we need to set our hearts, as ek dit so kan stel. Kom ons lees 'n bietjie in 1 Kronieke 22 vers 19. En hy sê, now set your mind and heart to seek, en dan sê hy, inquire for the Lord your God. So, en dan hy verduidelik dit ook 'n bietjie meer hier in die Amplify, en hy sê, and require as your vital necessity. Ons kan nie sonder God en sy woord en sy waarheid wandel nie. Julle, dan sal ons altyd in 'n struik tap.
En dan gaan die duiwel ons wil vashou, sodat ons nie in vryheid kan wandel nie. Ons moet ons harte vasmaak en besluit, ons gaan op die waarheid van God se woord staan. Ons gaan elke leuen afsny. En God se woord is my finale autoriteit. Ek gaan nie luister na ander stemme wat teenstrydig is met sy woord nie. Stemme in my kop, stemme van my vriende, opinies van mense wat om my praat, raad van my suster of my boetie wat vir my raad gee wat in teenstryd is met God se woord. Alles moet eerstens ooreenkom met die waarheid van God se woord. En dit is waar Kolossense 3 vers 2 so mooi aansluit en hy sê, and set your mind and keep them set on what is above, the higher things, not on the things that are on the earth. So ons moet intentioneel op God se woord dit vasmaak in ons hart, elke liewe dag. Want daar kom leuns, daar kom woorde en stemme wat vir ons die heeltyd wil discourage, wat die heeltyd ons wil weglei, wat sê, het God gesê, nee, kan ons God vertrou, is ons veilig? Nee. Wanneer ons in integriteit wandel, dan word ons vas en dan word ons stabiel en dit is natuurlik die volgende stap waartoe ons gaan, wat ons volgende week oor gaan praat. Ek gaan gou-gou net weer 'n breek vat en dan gaan ons praat oor daai reinheid waarin ons moet wandel in ons harte. Ek is nou weer terug. Julle, dit is vanoggend so lekker om bietjie met julle oor sekere skrifte en beginsels in die woord te lees van waaroor gaan ons Christendom? En hoekom is dit partymal dat ons swaar kry? En partymal is dit juis dat ons grondgebied verloor en waar die vyand hou vas kry in ons lewe wanneer ons nie in die waarheid wandel nie. En hierso kom ons net weer eens terug om net weer die leuns van vandag se lewe wat sê, weet jy wat, jy moet net lief wees vir die Here. Lief wees vir die Here, dan gaan dit goed gaan met jou. Kom ons kyk 'n bietjie na daai beginsel, want eintlik wat die Here na soek is reinheid. Nie net liefde nie. Nou, ek wil gou-gou sommer vir ons hier in Psalm 15 lees en ek gaan van vers 1 af lees. The Lord, who shall dwell in your tabernacle? Who shall dwell permanently on your holy hill? He who walks and lives upright and blamelessly. He works rightness and justice and speaks and think the truth in his heart. He who does not slander his tongue, nor does evil to his friends, nor take up reproach against his neighbor. Julle, en dit is so belangrik om net weer eens te besef die belangrikheid van opregtheid en om in 'n hart te wandel wat in reinheid is. As jy ook kyk die hele Matteus 5 waar Jesus ook praat en hy sê onder andere in Matteus 5 vers 8 as hy nou praat van die beatitudes, van die blessed is. Kom ons lees 'n bietjie vers 8 en hy sê blessed, happy and spiritually prosperous, possessing the happiness produced by the experience of God's favor and especially conditioned by the revelation of His grace, regardless of the outward conditions. En dis hoekom ek dit nou in die Amplify wou lees, want dit is wat blessed beteken. Hy verduidelik dit so mooi, en dan sê hy, wie is hierdie geseënde mense? Hulle sê, are the pure in heart, for they shall see God. So opregte harte maak die deur oop om in goddelike teenwoordigheid te wandel. Wanneer jy die vrees van die Here het, dan wandel jy in die teenwoordigheid vir die Here. En dit is wanneer jou salwing oopgesluit word. Dit is waar jou roeping dan opstaan en dit is wat jy dan kan oopsluit en sê, Here, nou kan ek opstaan in dit wat U my geroep het om te wees wie ek veronderstel is om te wees. So 'n rein hart gee salwing en seën.
As ons net weer in 'n ander Psalm ook lees, en dis in Psalm 24 vers 3 tot 5. Who shall go up to the mountain of the Lord? En is baie dieselfde as Psalm 15, maar hoor net hoe mooi styl hy dit. Who shall stand in his holy place? He who has clean hands and a pure heart, who has not lifted himself up to falsehood, or do what is false, nor sworn deceitfully. He shall receive blessings from the Lord and righteousness from the Lord of his salvation. Weereens lees ons hier, wie kry die salwing? Wie kry die seën? Die wat opregte, oop, rein harte het. En ek wil amper sê hierso in ware repentance wandel, want dit is net vir my so goeie Engelse woord. Die repentance is wanneer jy in opregtheid jammer is en sê, Here, ek was verkeerd. Here, ek het iets verkeerd gedoen. Here, ek het gesondig. Want onthou ons het nou ook gesê, van baie keer kan mens net aangaan met jou lewe en jy kan al vir jou sonde wil justify. En jy sê, weet jy wat, ons almal is maar net mense. Ons almal het maar ons sondetjie. Julle daai is nie eers naaste by wat in ons woordeskat moet wees as ons Christene is en as ons wil in opregtheid wandel nie, want dit is dan nie om in waarheid te wandel nie. Waarheid sê, Here, wanneer ek iets verkeerd gedoen het, gaan ek dit nie justify nie, ek gaan dadelik jammer sê en ek gaan repent. Soos ons ook weer eens weet, waar Dawid in oorspel geval het. Hy het eers 'n vrou begeer, wat ons nou nog gelees het wat Jesus sê, so dis daai saad wat hy geplant het in sy hart. Hy het haar letterlik gevat, want hy het oorgegaan in aksie, en toe het hy nog haar man vermoor. Hoe ver kan jy nou gaan? So as daar nou iemand is wat nou oortree het en die verkeerde ding gedoen het, was dit Dawid. Maar lees 'n bietjie wat sê hy in Psalm 51 en dis nadat hy besef het, hy was verkeerd. Hy het nie weggehardloop nie, hy het dit nie gejustify nie, hy het nie gesê, ek is lief vir die Here aanvaar my nes ek is nie. Hy sê die volgende, en dis in Psalm 51 vers 10 tot 12. Create in me a clean heart, O God, and renew a right and steadfast spirit within me. En daai steadfastness is weer vir my so mooi verduideliking, wat ons later by gaan uitkom, wat dit praat van standvastig te wees. Dan sê hy, cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with a willing spirit. So hy vra vir die Here, gee vir my daai gewillige gees om weer op te staan om die regte ding te doen. So God soek nie noodwendig perfeksie by ons nie, maar hy soek opregtheid. Hy soek dat ons in vrees van die Here na hom sal soek en nie ons gemaklike sondige lewe wil probeer justify om die verkeerde ding te doen nie. So wanneer jy weer in opregtheid wandel en jy sê, Here, ek wil die regte ding doen. Dit is wanneer al die maskers afval en daai pretens, en dit is wanneer ons vrykom en dan kan ons in ware geluk begin wandel. Nou gaan ons verder in Psalm 51 en vers 17 sê vir ons, my sacrifice to God is a broken spirit, a broken and a contrite heart, broken down with sorrow of sin, and humbled and thoroughly penitent. Such, O God, you will not despise. So weer eens wys dit hier van ware repentance, waar jy kom en jy sê, Here, ek is opreg jammer oor wat ek gedoen het. Ons gaan nie net aan en lewe soos wat ons gelewe het nie. Ons gaan nie net aan en lewe in ons sonde nie. Ons begin en ons sê, Here, mag ons in reinheid help wandel, want reinheid help jou om by die mens uit te kom wat jy veronderstel is om te wees. Dit sluit jou oop om in jou grondgebied op te staan en eintlik dit wat die vyand wil kom steel het, terug te vat. Want onthou, sonde bind ons. Sonde maak dood.
Sonde lei ons na slawerny toe, maar om in reinheid te wandel, maak ons vry. En dan kan jy wees wie jy veronderstel is om te wees. En elke keer gaan hierdie beginsels hand aan hand met integriteit. En kom ons lees net weer in Spreuke 11 vers 3 wat vir ons sê: The integrity of the upright shall guide them, but the willful contrariness and crookedness of the treacherous shall destroy them. Wat 'n amazing skrif om te lees. So integriteit bewaar jou en wys jou in die rigting wat jy moet loop. Dit sluit letterlik die seën oop wat die Here vir ons het. So wanneer jy oneerlik is, vat dit juis jou weg en draai dit jou weg van dit wat die Here vir jou instoor het. Die waarheid kom altyd uit. En dan moet ons daarna kyk en sê, Here, okay, dit het ek gedoen. Ek is jammer hieroor. Anderste gaan dit van ons steel. En dan gaan ons nie kan word en wees wie die Here wil hê ons moet wees nie. So deur om jou hart te beskerm, bou jy dan integriteit en opregtheid. En dit help jou om op te staan vir dit wat reg is. So mag jy vandag net weer eens gaan kyk en sê, Here, wat is in my hart? Dien ek U met my hele hart? Want onthou, jy soek beskerming en ons praat nog die hele tyd van die wapenrusting wat jy moet beskerm. Maar as jy nie jou hart gaan beskerm nie, gaan jy beskerm wees in wat ook al jy doen nie. En dit is dan baie keer hoekom mense dan kwaad is vir die Here en sê, Here, maar hoekom het U dit toegelaat in my lewe? En Here, hoekom het U dat toegelaat in my Here? En dan was dit nooit die Here wat dit toegelaat het nie. Dit is jy wat letterlik deur die sonde wat jy probeer justify in jou lewe, wat jy dit toegelaat het in jou lewe. Julle mag ons die deure toeklap. Mag ons die deure toemaak, sodat die vyand geen houvasplek meer in ons lewe het om te kom steel, slag en te verwoes nie. Ons gaan gou weer 'n breek vat en dan gaan ons praat oor net God se Gees kan jou hart verander. Want baie keer is daar dinge in ons hart en dit is nie van die Here af nie. Maar dalk is dit dat jy vanoggend weer oortuig is van Here, daar's dinge in my hart wat nie reg is nie. En U praat nou met my. Here, ek weet hierdie dinge is nie reg nie. Ons kom almal saam vanoggend en ons kom na die Here toe en ons sê, Heilige Gees, kom lei ons in die waarheid. Kom maak ons vry, sodat ons weer in goddelike beskerming kan wandel. Ek is nou weer terug. Welkom terug julle. Ons praat 'n bietjie oor om die Here te dien met jou hele hart. So baie keer is dit ook dat ons by 'n plek uitkom en dan besef ons daar sekere goed in ons lewe wat nie in lyn is met God se waarheid vir ons lewe nie. En dit is so belangrik om die hele tyd, deur die Heilige Gees gelei te word en in God se woord te wees. Die woord alleen maak eintlik gaan vir jou dalk nie altyd sin maak nie, maar jy het die Heilige Gees nodig om die woord vir jou oop te sluit. Want God se woord is so kragtig en dit sê vir ons ook in Hebreërs 4 vers 12. Wanneer ons sy woord beginne lees, en ek gaan nou vir ons daai stukkie lees, maar soos ons God se woord beginne lees, dan begin daar iets bonatuurliks in ons te gebeur. Dit verander jou, dit transformeer jou, en jy kan dit alleenlik doen as die Heilige Gees saam met die woord van God kom. Anders is dit net woorde wat jy lees. En dan is dit baie keer ook, ek wil nie sê dood nie, maar dit gaan nie ingaan nie. Die Heilige Gees maak dat die woord van God lewend word in ons lewe. So Hebreërs 4 vers 12 sê vir ons, For the word that God speaks is alive and full of power, making it, nou hoor nou mooi beskryf dit, active, energizing and effective. It is sharper than any two-edged sword.
penetrating to the dividing line of the breath of life, soul, and the immortal spirit. Immortal spirit, and of joint and marrow, of the deepest part of your nature, exposing and sifting and analyzing and judging the very thought and purpose of the heart. So hoor net wat sê hierdie skrif. Hier's nou baie goed wat nou hier aangaan, maar wat hy sê is eerstens is God se woord is lewendig en dit het krag om iets te laat oorgaan in aksie, want baie keer is iets dood en dis net dormant. En die vyand wil partymal hê ons moet net so dood en dormant wees, maar die oomblik wanneer die woord van God in ons lewe inkom, dan sny hy. En die een kant, hy het 'n tweesnydende swaard, so aan die een kant snoei hy, en die ander kant maak hy skoon. So hy sny alles uit wat nie van die Here af nie. Hy sny uit wat sleg is vir ons, maar dan vorm hy ook. Hy vorm ons aan die ander kant, waar hy dan ons wil maak wie ons veronderstel is om te wees. En dan gaan hy soveel dieper en hy sê dit gaan tot in die diepste wese van 'n mens in, en dit dan kom hy en hy sê it exposes en dit sif en dit analyseer en dit judge, soos dit hierso sê, elke gedagte, elke doel van die hart. So die waarheid van God se woord sny deur elke gedagte, ons doel en wat in jou hart aangaan, in jou hart se kondisie. So ons kan dink ons kan wegkruip, ons kan dink ons kan hier in die shadow opereer, maar die Here sien, hy hoor en elke ding kom in die lig op die ou ende. Die Here kom en hy vat sy waarheid van sy woord. Hy vat daai krag van sy woord en hy steek dit eintlik weg vir die wat in opregtheid wandel. En dit is waarop die ou ende waaroor dit gaan. So ek dink ook hier is dit ook baie keer waar mense dan nie verstaan, maar hoekom werk dinge nie uit soos wat dit uitwerk nie? Want baie keer het ons verdraaide waarhede wat ons glo, wat die moderne evangelie, as ek dit so kan stel, vir ons wil sê. Soos net almal is goeie mense, almal is net die Here se mense, maar as ons die woord van die Here lees, is dit eintlik teenstrydig met wat die waarheid is van sy woord. In Spreuke 2 van vers 7 tot 8 is daar ongelooflike beginsel wat hier opgesluit is. En hy sê, he hides away sound and godly wisdom and stores it up for the righteous, those who are upright and in right standing with God. Sê hy dit soos die wat maar net doen wat hulle wil? Nee, hy sê die wat in geregtigheid wandel, die wat in gehoorsaamheid wandel. He is a shield to those who walk upright and in integrity. So dit is die vereiste. Die Here beskerm nie almal nie. Hy beskerm die wat integriteit en in opregtheid wandel. That he may guard the path of the justice. Yes, he preserved the ways of his saints. So God gee vir ons die wysheid en die insig wanneer ons in gehoorsaamheid wandel. So die oomblik wanneer jy in integriteit wandel, die oomblik wanneer jy in opregtheid wandel en jy loop in opregte gehoorsaamheid in God se woord, dit is wanneer jy wysheid en insig gaan kry. Dit is ook wanneer jy bonatuurlike insig gaan kry en nou gaan jy begin sien, hierdie ding is verkeerd. O Jene, ek moet nie meer dit doen nie. En dan gaan mens nie meer verkeerde besluite neem nie. Mens gaan nie meer dom dinge doen nie. Want dit help nie net. Ek sê, ek is lief vir die Here. Ek is so lief vir die Here. Maar ek doen nie wat sy woord sê ek moet doen nie. So op die ou ende, soos wat ek ook vroeër gesê het, is dit gaan oor om vrees vir die Here te hê. So rukkie terug, toe het ek ook gehoor waar John Bevere vertel van hierdie een boek wat hy geskryf het, en ek praat nou van jare terug, het hy 'n boek geskryf, en daar was een of ander baie bekende evangelis, wat
eintlik maar van die pad af gegaan het. En hy het allerhande dinge gedoen in die duisternis en hy is toe gevang en hy is toe tronk toe. Ek is nie seker wie hierdie persoon is nie, kan nou nie sy naam onthou nie. Dis nie iemand wat ek noodwendig geken het toe hy vertel het van hierdie verhaal nie. Maar die man sit toe in die tronk en hy lees toe een van John Bevere se boeke, wat hy toe praat oor hierdie hele konsep van die fear of God, om in die vrees van die Here te wandel en hoe in vandag se moderne lewe die vrees amper verdwyn, want dis meer hierdie hypergrace tipe van 'n denkwyse wat ons aanneem van ek kan net doen wat ek wil, die Here het my lief net soos wat ek is, soos wat ek nou genoem het, nê? En daai hele konsep en dan verloor ons die vrees van die Here. En hy gaan toe en hierdie man sê toe vir hom, luister John, maar ek wil baie graag jou sien. Kan jy my kom ontmoet by die tronk? Kan ons net 'n afspraak maak dat ek jou sien hier by die tronk? En John wou glad niks met hierdie man te doen hê nie, want hy was baie, ek wil nie sê offended nie, maar hy het uitgedink, hierdie man het duisende mense van die pad afgelei, omdat hy nie in geregtigheid gewandel het nie. Hy was hierdie kerkleier en hy het soveel mense van die pad afgelei, hy wil nie eers met hierdie ou gaan praat nie, maar die Here praat met hom en hy sê, gaan praat met hierdie man. Hy gaan toe na die man toe en hy sê, hy wil amper nie eers groet nie, maar die ou sê toe, John, jou boek het my lewe verander en hy vertel toe net sy getuienis van wat hierdie boek vir hom beteken het. En John vra toe vir hom, maar sê net vir my een ding, hoe kon jy gedoen het wat jy gedoen het, as jy dan lief was vir die Here? En toe hy hierdie ding vertel, toe is dit of daar iets vir my net oopbreek, want ja, ons is lief vir die Here. Maar die antwoord wat hierdie persoon vir John gegee het my regtig net weer laat besef hoe belangrik dit is. En hy sê, John, nee, jy verstaan nie, ek is verskriklik lief vir die Here. Hy sê, maar wat ek gekort het, was die vrees van die Here. Julle, en dit is juis the fear of God, dat ons in regte opregtheid sal wandel. Dit is wanneer ons die regte ding sal wil doen, want ons vrees wat die Here wat die Here dink. Ons vrees wat, as ek dit gaan doen, gaan dit gebeur. En dis 'n goeie vrees. Nou kom ons en dit is of ons in hierdie moderne lewe half sê, alle vrees is verkeerd. Nee, die meeste van die vrese is verkeerd. Vrees vir verwerping, vrees vir mense, al daai vrees is verkeerd, maar vrees vir die Here is goed. Dis nie 'n vrees van ek is bang nie, dis meer ek het eer vir die Here. Ek het soveel eer vir die Here, ek kan dit nie oor my siel dink dat ek iets moet doen wat hom gaan teleurstel nie. En dit is dan wanneer ons in ware bekering gaan wandel. So Spreuke 14 vers 12 sê vir ons, there is a way that seems right to a man, and appears straight before him, but the end of it is the way of death. En julle, dit is hoe ons loop. Baie keer dink ons, weet jy wat, ek lewe hierdie beeld van ek is 'n kind van die Here, maar ek loop nie in regverdigheid nie. So ons is totaal en al afhanklik van God se Gees om ons te lei in die waarheid en in oorwinning. En dis hoekom dit so belangrik is om gereeld vir die Heilige Gees te sê, Heilige Gees, wys my, lei my en leer my. En dis hoekom dit belangrik is om God se woord vas te maak in ons harte. Nou dalk sit jy vandag en jy het 'n harde hart. Of jou hart het weggedraai van die Here af. Of jou hart is nie 100% uitverkoop vir die Here nie. Jy sien die vyand wil kom en hy wil ons oorwinning steel. So hy verblind ons en hy druk ons ore toe en hy wil nie hê dat ons in ons hart in opregtheid moet wandel voor die Here nie. Dit is hoekom hy wil hê ons moet eerder in die vrees van mense wandel as in die vrees van God. Want dan kan hy kom steel, slag en verwoes. Dit maak dan ook dat jy dan nie net jouself seermaak wanneer jy nie in geregtigheid wandel nie, jy maak natuurlik ander mense seer.
En so sit ons dan in 'n tronk waar ons dan voel ons kan nie in oorwinning lewe nie. Dit is ook hier waar die vyand lekker lag in die hoekie, want nou kom steel hy en hy kom vat van ons en ons het nie ons wapenrusting aan nie, want ons staan nie in die waarheid soos wat ons laas week oor gepraat het met die gordel wat om ons vas is van die waarheid nie. Ek wil gou-gou vir ons lees hier in Handelinge 28 vers 27 en die verduidelik dit so mooi die stryd wat ons in is, want onthou ons het gesê ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, en hierdie gaan dit vir ons so goed verduidelik. For the heart, the understanding, the soul of these people are grown dull. Nou hier praat hy van mense wat afvallig geraak het, mense wat nie kan sien nie, wat nie die waarheid kan verstaan nie. Nou, hy verduidelik hierdie vir ons so goed. Hy sê dit, nou sê hy in die Amplify, stupid, hardened en callous. So dit beteken jou hart is hard, jou ore is toe, jy kan nie hoor wat die Gees van die Here vir jou wil sê nie. En hy sê, their ears are heavy and hard of hearing, and they have shut tight their eyes, so that they may not perceive, and have knowledge, and become acquainted with their eyes, and hear with their ears, and understand with their soul, and turn to me, that I may heal them. So jy sien die strategie van die vyand is dat ons in ons harte moet wegdraai van die Here af. Dat ons oë moet toe wees en ons ore moet toe wees, dat ons in rebellie moet wees, dat ons in trots moet opstaan en ons eie plannetjies moet doen, dat ons offended moet wees in ons harte en dat ons verbittering saam met ons dra, sodat ons nie kan hoor en sien wat die Gees van die Here vir ons wil wys nie. En dan is dit wat hy sê, that they may be healed, omdat hy nie wil hê jy moet genesing hê in jou lewe nie. So julle, mag die Here ons oë oopmaak. Mag die Heilige Gees kom en ons oortuig van dinge wat nie reg sit in ons hart nie. Waar elkeen van ons net weer op regtheid moet sê, Here, lewe ek in opregtheid? Of is daar dinge in my hart wat ingekom het, wat valse waarhede is? Het ek regtig vrees vir U? Wandel ek in die woord en in geregtigheid en integriteit? Anderstens bid ek ook dat jy vandag net sal gaan en net weer na die Here toe sal gaan en sê, Here, help my, lei my en wys my waar ek moet verander in my lewe. Julle, dit is so belangrik dat ons die wapens moet verstaan waarmee ons moet opstaan teen die vyand en hoe hy kom en hoe hy hierdie goed van ons wil steel. Maar soos God se woord kom, sny hy oop. Hy kom wys elke liewe dingetjie mag ons skoon maak en om op opregtheid weer in dit in opstaan wat geregtigheid is in ons lewe. Ons gaan gou-gou 'n breek vat en dan gaan ons net afsluit en dan gaan net gou-gou alles weer paar punte noem wat ons ver oggend oor gesels het. Ek is nou weer terug. Welkom terug julle. Ons gaan nou net gou-gou oor al die punte en die aspekte praat wat ons ver oggend aangeraak het oor om dien ons regtig die Here in opregtheid in ons harte. So nommer 1, God kyk na ons hart en wat ons motiewe is. En jou aksies beamoen jou motief en wys wat jy werklik glo. Nommer 2, as jy in die vrees van die Here in jou lewe wandel, gaan jy in geregtigheid wandel en nie meer net doen wat jy wil nie. Nommer 3, ons moet totaal en al uitverkoop wees vir die Here in elke aspek in ons lewe, by ons werk, by ons huis, by ons vriende en by die kerk. Nommer 4, wie jy werklik is wat in jou hart aangaan. En dit sluit aan by nommer 5, jou hart gee jou weg. Dit sê wie jy werklik is. En dit is hoekom God ons harte toets. Nommer 6, want wanneer jy in integriteit en opregtheid wandel,
loop jy in die lig, en dan sal die Here jou seën, en sal jy vrykom van die houvas van die vyand. Nommer 7. Ons moet ons harte vasmaak en besluit wat ons die waarheid sal volg en elke leuen sal afsny en God se woord ons finale autoriteit sal maak. Nie die stemme in jou kop nie, of opinie van mense of die raad van almal om ons nie. Alles moet eerstens ooreenstem met die waarheid van God se woord. Nommer 8. 'n Opregte hart maak die deur oop na God se teenwoordigheid. Dit sluit jou salwing en jou roeping oop, sodat jy dan kan in dit wandel wat die Here jou geroep het om te wees. Nommer 9. God soek net opregtheid, nie perfeksie nie. So wanneer jy weer in opregtheid wandel en jy weet jy doen die regte ding, dit is wanneer die maskers afval en die pretensie wegraak. Dan kom jy vry en sal jy by ware geluk uitkom. Nommer 10. Ons is totaal en al afhanklik van God se Gees om ons te lei na die waarheid en om in oorwinning te wandel. So mag die Here deur die Heilige Gees die week met jou gesels en elke motief van jou hart kom openbaar. Mag jy in opregtheid soek na God se waarheid vir jou lewe. En mag dit jou hart en gedagtes transformeer om te word wie God wil hê jy moet wees. Ek gaan net saam met ons almal bid en net vra dat die Here hierdie week met jou sal praat en saam met jou sal wandel om hierdie aspekte in jou lewe net weer vas te maak. Here, ek bid vir elke luisteraar wat ver oggend saam geluister het. Here, en ek bid weer eens dat U net sal kom en met die Gees deur ons sal werk. Deur ons sal vloei en sal kyk. Here, toets ons harte, toets ons gedagtes. Wys vir ons waar is daar dalk dinge in ons lewe wat ons al so genormaliseer is, maar wat nie in ooreenstemming is met U waarheid en U woord nie. Here, kom deur U woord en kom was deur ons harte, deur ons gees, siel en liggame. En ook kom openbaar dit wat regtig binne in ons diepste diepte lê. Here, laat ons net dit sal kan sien vir wat dit is. En net opreg ook, Vader, as daar dinge is wat nie reg is nie. Dinge is wat ons keer om in U volheid te wandel. Dinge wat ons keer om in ons autoriteit op te staan. Dat U sal kom en dit vir ons sal wys, dat ons dit sal kan afsny en dat ons dit sal kan ook stop, dat dit nie verder ons verwoesting sal veroorsaak in ons lewe nie. Heilige Gees, kom en praat en lei ons. Wys ons wat dit is wat U wil kon transformeer in ons lewe. Dankie, Vader, vir die woord, vir die waarheid en vir U beskerming. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Dit was so lekker om vanoggend saam met julle te praat oor hierdie onderwerp. Jy kan gerus 'n bietjie gaan loer op my webwerf. Ek gaan nou 'n hele reeks nog doen oor die wapenrusting. Ons is nou eers by die tweede wapen. Ons het nou al die gordel van waarheid gedoen. En ons is nou vandag en die vorige week het ons 'n bietjie gepraat oor die harnas van wat jou hart moet beskerm en van geregtigheid en hoe belangrik dit is. En volgende week gaan ons 'n bietjie praat oor die skoene. Dan gaan ons praat oor om standvastig te wees. En ook soos dat ek nou nog genoem het, to be steadfast, né? Om te kan staan in dit wat die Here nou vir jou gegee het, in jou integriteit en in die waarheid van God se woord. So jy kan gerus gaan kyk op my webwerf, dit is yourdestiny.org.za as jy daar wil gaan loer vir die hartklankprogramme. En as jy dalk ietsie wil sê of jy wil dalk vir ons net 'n boodskapie stuur en jy wil dalk net ietsie byvoeg, is jy welkom om te WhatsApp na 082 657 2729, maar jy begin jou boodskap met hartklank en dan skryf jy tussen koffie en genade en dan kan jy daar 'n boodskapie
los as jy dalk iets spesifieks wil sê oor een van die onderwerpe waaroor ons gesels. So dit was weer so lekker om hierdie Woensdag saam met julle te kuier. Kom loer gerus volgende week weer in. Nooi ook 'n vriendin om saam te luister. En kom ons gaan bietjie deur die woord en kyk wat sê die woord vir ons. Hoe kan ons in oorwinning wandel? Ek praat weer volgende week met julle. Lekker dag verder. Totsiens.